A little bit of time to feel. A good name. Nee, let wel een stap. In verderbel. Tot mei maar einde nie, so ek begin Junie toe. Boys, T. Wat
Jan Flachmann, sy oor, Jan, Jan, sy mis. Ja. Ek denk wel ek nog familie groot, Jan, en soekie klein vind. Anders, is lekker maar jy hebt die vlag op die stuk. Ek het gedink is oor. Ek het gedink is oor. Ek denk uit die van waar ek soek daar net langs die bak. Tee en water, let's go, water.
En die res van die manne, die res van die span, water. Don't throw balls, bottles please, hè. Up tomorrow morning. What time? I'll be ready here. Thank you.
Get low!
Ek dink daai moet 'n yellow wees maar. Daai moet 'n penalty wees. Hulle het voor die bal. Ons skop ons. Ou, hulle nou, dan gaan hulle pat en ja, ek kan dit nie kan ek oor betaal op hier nomma. Hoe moet ek doen? OK. Ja, ek vra ook. Asi! Ja, so pelag. Asi! Ja, ek nou op stand. Camila?